Goeiemôre geliefdes. Tannie Leen, Diederik, Jacques, Ilse, Corlette en Marcel en die kinders daar in Australië wat ook inskakel, Herman, Ilse, mag die Here deur sy woord vir u vertroos vandag. Ons woorde is min, ons woorde is beperk en die enigste troos wat daar werkelijk is, is uit die woord van die Here. Kom ons staan dan ook allemaal, dan begin ons hier die dienst voor die Here. Na die seënbede, sing ons saam gesang 295 vers 1 en 4, soos daar in die blaadjie aangedui is. Gesang 295 na die seënbede. Kom ons staan, dan begin ons hier die diens voor die Here. Want niemand van ons leef vir homself nie, en niemand sterf vir homself nie, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Voordat ons dan saam lees uit die woord van die Here, jy kan net so bly staan, dan bid ons ook saam. Almagtige Here en Hemel Vader, ons kom in aanbidding. Ons kom in ootmoed. Here, wanneer ons elkeen besef dat ons lewe is verbygaande. Die een dag staan ons in volle blom. Die volgende oomblik is ons verwelk en afgeleef. Hier en toch kan ons bely en kan ons berusting vind by U. Want U is die beskikker van ons lewensdae, elke dag opgeteken, nog voordat enige een van hulle daar was, en dat ons lewensweg deur U bepaal word, deur U uitgelê is. Here, hierdie dag het ons selfs onkant betrap, ons weet het, maar wanneer dit gebeur, is dit vir ons onverwags, en toch, in U ewige raad en beskikking is selfs hierdie afspraak deur U vasgemaak. En daarom vra ons vir U dat U sal vertroos, dat U sal versterk, omdat swakheid nie die oorhand gekry het nie, maar soos wat die apostel leer in 2 Korintiërs 5 vers 4, dat die lewe
die dood verslind het. En dat oom Willem, eggenoot en vader, opa, broer, vriend, hier die lewe afgeleid en oorklee is met de hemelse woning, dat hij nou uit hier die lichaam uitwoon en bij die Here inwoon. En dat hier die wete, dit wat hij voor ons in die woord leer, zal vertroos en versterk. Dat ons ook naar die woord kan luister, soos wat die apostel skryf van die gemeente van Filippi, dat ons daardoor opgebouw en vertroos sal word. Ons vra daarom, Here, spreek u tot ons, dat die diensknegte en die diensmaagde kan luister en lewe. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Ons lees saam uit die woord van die Here Filippense 1 vers 1 tot 26. Paulus en Timotheus, diensknegte van Jezus Christus, aan al die heiliges in Christus Jezus wat in Filippi is, saam met die opzieners en die hakens. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jezus Christus. Ik dank my God elke maal as ek aan julle denk. Ik bid altijd in al my gebede vir julle allemaal met blijdschap, oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe. Omdat ik juist hierop vertrouw dat hij wat een goede werk in julle begin het, dit zal volëindig tot op die dag van Jezus Christus. Soos dit voor mij recht is om dit van julle allemaal te denk, omdat ik julle in mijn hart dra, aangezien julle allemaal in my boeie, sowel as in die verdediging en bevestiging van die evangelie, my deelgenote in genade is. Want God is my getuie, hoe ek na julle allemaal verlang met die innige teederheid van Jezus Christus. En dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, zodat julle rein en vir niemand een aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van gerechtigheid, wat daar is door Jezus Christus, tot heerlijkheid en lof van God. En ik wil hee dat julle moet weet, broeders, dat wat mij wedervaar het, eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het, zodat mijn boeie openbaar geword het in Christus onder die hele keizerlijke wacht en bij al die ander. En die meeste van die broeders wat in die Here dier mijn boeie vertrouwen gekry het, dit des te meer waag om die woord onbevreesd te spreek. Sommige preek Christus wel ook uit afguns en toos, maar ander ook uit welwillendheid. Die eerste verkondig Christus uit naijver, nie met suiwer bedoelingen nie, met die mening om aan my boeie verdrukking toe te voeg, maar die ander uit liefde, omdat hulle weet dat ek bestem is tot die verdediging van die evangelie. Maar wat maakt dit? In alle geval op allerlei wijze, of dit onder een skyn of een waarheid is, wordt Christus verkondig. En hierin verblij ik mij, en zal mij ook verblij. Want ik weet dat dit door jullie gebed en die ondersteuning van die Geest van Jezus Christus mij tot heil zal strekken, volgens mijn rijkhalsende verwachting en hoop, dat ik in niks beskaam zal worden, nie, maar dat Christus met alle vrijmoedigheid, zoals altijd zo ook nou, groot gemaakt zal worden in mijn lichaam, of dit dier die leven of dier die dood is.
Want voor mij is die leven Christus en die sterwe wins. Maar als ik in die vlees moet leven, dan betekent dit voor mij vruchtbare arbeid. En wat ik zal kies, weet ik niet. Want ik word van weerskante gedring. Ik het verlang om heen te gaan en met Christus te wees. Want dit is verre weg die beste. Maar om in die vlees te blij, is nodiger om jylle ontwil. En dit vertrouw en weet ik dat ik zal blij, ja, samen met jylle allemaal zal blij, tot jylle bevordering en blijdschap in die geloof. Zodat jylle roem oor my oorvloedig kan wees in Christus Jezus, deur my teenwoordigheid weer bij jylle. Zalig is elkeen wat hier die woord van God hoor, en dit in sy en haar hart bewaar. Bij hierdie geleentheid, lieve gemeente, twee gedeeltes, tekstgedeeltes, wat ek by wil stilstaan uit Filippense 1, dan vers 12, en ik wil hê dat jullie moet weet, broeders, dat wat mij wedervaar het, eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het. En dan van vers 21 af, want voor mij is die lewe Christus en die sterwe wins. Maar als ik in die vlees moet leven, dan betekent dit voor mij vruchtbare arbeid, en wat ik zal kies, weet ik niet. Want ik word van weerskante gedring. Ik het verlang om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verre weg die beste. Lieve broers en zusters, als een mens Filippense, die hele boek of die hele brief in een gedachte zou wil opsom, dan is dit wat ons telkens kry hier in ons gelezen gedeelte. Daar in vers 6 skryf Paulus reeds die werk wat hij doen of die werk wat hij begin het, dat het volëindig zal worden tot op die dag van Christus. Dat het voor Paulus gaan in alles wat hij doen oor die bevordering van die Heere Jezus Christus. Dus die kort en die lang van hier die brief aan die gemeente van Filippense, dat hij zelf het net een doelwit, een oogwerk, een punt waar naartoe hy werk. En dit is dat die Heere Jezus meer zal worden en dat hij zelf minder zal worden. Precies met hier die woorden dat hij sê dat wat om wedervaar het, uitgeloop het op die bevordering van die evangelie. Paulus, wanneer hij hier die brief skryf, is een gevangene, want hij het om op die keizer beroep en zal dan ter gelegenheid door die keizer aangehoor en verhoor word. Willens en wetens het hy met ander woorde hom laat vang, want hy het geweet wat die uitwerking daar sal wees, en nou skryf hy, terwyl hy een gevangene is, het hy in hierdie tyd met een aantal mense te doen, hoofsakelijk dan bewaarders van die koninklike wag, en dat sy getuienis teenoor hulle nie net hulle tot geloof bring nie, maar ons lees in die gedeelte dat hulle ook vrymoedig is om hulle geloof uit te leef. Want hier sien hulle hier die man, wat terwille van hier die evangelie woord, is hy een gevangene, hy beroep hom op die keizer, hy hou nie op om die evangelie woord te verkondig nie, terwyl dit nou die rede is hoekom hy in die tronk is, en omdat hulle sy vrymoedigheid sien, dat hy bly getuig, dat hy bly onderrig, maak dit hulle meer vrymoedig. Nou, dit word nie vir ons hier gesê nie, maar ons kan dit maar indink, dat wanneer hier die wagte nou gelowiges word,
het dit heel moontlik implikaties vir hulle eie lewe, vir hulle eie bestaan, hoe hulle aanvaar word in hulle gemeenskap en in die omgeving waar hulle bly en werk. Paulus vertel ook van mense wat ons hier lees, wat die evangelie met verkeerde bedoelings verkondig, om aan sy boeie, sê hy, meer verdrukking te gee, om hom as ware swaarder te laat kry. Dis hoekom hulle dit doen. En dan sê hy maar, wat maak dit in alle geval op allerlei wyse? Of dit onder skyn of in waarheid is, word Christus verkondig. En hierin verbly ek my. Liewe broers en susters, Paulus het ook nie alles in sy vermoë gedoen om die swaar kry te vermy, dit te sy stap of daarvoor weg te kruip nie. Daarom dat hy in boeie is. Op 'n ander plek skryf Paulus van al die elende wat oor sy lewenspad gekom het. Van die marteling wat hom te beerd geval het en die skibreek wat hy gely het, en in al hierdie omstandighede was dit ter wille van die evangelie. Hy het nie skibreek gely of het in die see geëindig soos Jona, omdat hy gevlug het vir die evangelie woord nie. En hy skryf vir die gemeente van Filippi, dit is vir hom verre weg die beste. Met ander woorde, elke hou wat op sy liggaam geval het, elke woord van belediging en minagting en lyding, solang dit die evangelie vooropstel, die Here Jesus, die goeie nuus, want dit is wat die woord evangelie beteken, daarin verbly hy hom, dat die Here Jesus meer word en hy al minder. Hy kom dan ook op 'n punt dat hy besef, maar hierdie pad in hierdie lewe is nie maklik nie. Wanneer hy uit die tronk uit aan Timoteus skryf, dan sê hy, die tyd van my heengaan is naby. En dis nou 'n ruk later, nadat hy vir Filippense geskryf het, dat hy eers vir Timoteus skryf, dat hy weet, maar die vonnis gaan binnekort voltrek word. Hy sê, ek word al reeds soos 'n drankoffer uitgegiet. En dan kyk hy terug op sy lewe en hy sê, ek het die wedloop voltooi. Ek het die goeie stryd gestry. Met volharding het hy bly getuig en dan met groot vrymoedigheid. Dan skryf hy vir Timoteus, vir my is weggelê die kroon van ewige geregtigheid. Want die Here Jesus het hom geoordeel. En die Here Jesus het daaraan die kruis ook Saulus se sonde op hom geneem. Daardie jong man wat die klere vasgehou het terwyl Stefanus gestenig is. Daardie man wat op pad was na Damaskus om die kerk van die Here Jesus uit te roei. Om seker te maak daar kom 'n einde aan hierdie beweging. Want dis die dinge wat Paulus onthou wat hy gedoen het, hoe hy doelbewus gegaan het om die evangelie te eindig en dat God aan hom genade bewys het. Dat die slaaf wat die Here Jesus verdier het en die verachting en die dood wat hy gesterf het, ook vir hom as Paulus weggelê is. En soos wat ons deur sy briewe lees en ook hier in Filippense 1, dan sê hy weet wat hy het. Wanneer hy hierdie lewe verlaat, dan sal hy by Christus wees. Aan Timoteus skryf hy, die kroon is vir my weggelê. Nie ek hoop om die prys te kry, daar's 'n moontlikheid of miskien of dalk nie. Ons moet baie mooi luister na die woorde van Paulus,
dat daar bij hom geen zweem van vertwijfeling is. Ik hoop om dit te krijgen. Ten spijte van wat hij zelf gedoen het, want weet jy, dit struikel, laat ons baie keer in hierdie lewe struikel, sommige mense sal sê, maar nie vir my sonde nie. Ek is te sleg, ek is te swak, want allemaal het nie gedoen wat ek gedoen het nie. Ek wil op een manier, op een menselijke wijze sê, meer actief teen die Here werk, kan min mense doen soos wat Paulus dit selfs gedoen het. Dit het sy goedkeuring weggedra, dat Stefanus met klippe dood gegooi is. Dit was vir hom heeltemal aanvaarbaar en reg, om ook die kerk van die Here Jesus aanvankelijk uit te roei. En dit was sy voorneme, en hy word van hierdie doodsweg verlos, op die pad na Damascus. En nou, aan die einde van sy leven, en hy sien wat alles gebeur het, met groot vrymoedigheid skryf hy vir die mense van Filippi, dat ek verlang om heen te gaan, ek is nie bang om die Here te ontmoet nie. Soos wat hy aan die gemeente in Korintië skryf, om deur die regverdige regter geoordeel te word nie. Want daar is vir my weggelê. En dan die besondere woorde wat hy skryf, aan Timoteus, nie net vir my alleen nie. Nie iets waarop hy beroem en sê, dis vir my nie. Maar vir elkeen wat die wederkoms van die Here Jesus lief het. Soos wat hy hier skryf, die dag van Christus, die dag van afrekening of dan die oomblik van afrekening. Die wederkoms wat weliswaar eendag sal kom, maar wanneer ons uit hierdie lichaam uitwoon en by die Here inwoon, dan het daar die oomblik van afrekening vir elkeen wat dit deurgaan aangebreek. Juist, dit is vir ons die troos. Ons weet dat Paulus nou al eeuwe lang in hierdie wins lewe, dat hy al lank al reeds hierdie lewe afgelê het, en die vrug van die werk van die Here Jesus ten volle ontvang het. Daarin lê juist vir ons die troos, lieve broers en susters, dat ons geliefdes, wat glo in die Here, sê die Here Jesus self, daar aan Martha en Maria in Johannes 11, elkeen wat in my glo, sal lewe. Al het hy gesterwe. En wie in my glo, sal nooit sterwe nie. Daar die wins het vir Paulus aangebreek. Lieve broers en susters, van Helene, vir hom Willem. Hy ontvang oorvloed van geregtigheid, sy beker loop oor, soos wat David bid in Psalm 23, die Here salf sy hoof met olie. Hier leef ons nog. Hoe leef ons nog? En dit leer Paulus ook. Hy sê, om heen te gaan is verre weg die beste, maar terwille van julle sal ek my daarop toelê om nog hier te wees. Hier is ons. Ons roeping, ons opdrag is om hierdie evangelie te leef. Een getuienis, dat wanneer swaar kry selfs oor ons lewenspad sou kom, teëspoed, intense inspanning, dat het ons getuienis sal wees soos wat het Paulus sin was, daar in vers 12 wat hy sê,
Ek wil hê dat julle moet weet, broeders, dat wat my wedervaar het, eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het, sodat my boeie geopenbaar word in Christus onder die hele keizerlike lywig, wat elkeen van ons nog moontlik kan wedervaar, oor ons lewenspad kan kom, wat lyding daar kan wees en sonder om van oggend swartgallig en pessimisties by hierdie geleentheid te wees, dat daar lyding oor ons lewenspad sal kom. Is 'n kwessie van wat en wanneer, vir elkeen van ons. Maar dat wanneer dit kom, Christus meer gemaak sal word. Deur wat oor ons pad kom, dat hy meer kan word en ons minder. Hy skryf daar, om te lewe is Christus, om te sterwe is wins. Ons kan uitsien na die wins, wat daar vir ons sal wees. Om Willem ontvang die guns en die goedheid van die Here. Liewe broers en susters, maar ons kan ook hierdie woorde van Paulus hoor, nie net vir my alleen nie, maar vir elkeen wat die verskyning van die Here Jesus liefhet, dat vir ons ook weggelê is. Mag dit ons versterk, mag dit ons opbou, dat hy het die goeie stryd gestry, dat ons self nou hierdie stryd sal stry in die krag van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Heer en Hemelvader, ons dankie vir u woord, wat nie maar net teorie op 'n bladsy is nie. Mooi dinge wat geskryf word, wat te ver buite ons bereik is nie. Heer, omdat u Gees in ons binneste gee, omdat u wat dood maak, omdat u lewend maak wat dood was, dat ons kan volhard en diensbaar wees in u koninkryk. Heer, ons dankie vandag vir hom, vir hom Willem, eggenoot en vader, oupa, vriend, wie se lewe vir ons 'n getuienis was, van volharding en toewyding, verantwoordelikheid, dat hier die woorde wat Paulus skryf, ook so deur 'n lewe sigbaar geword het. En soos wat Paulus skryf vir Timoteus, dat Timoteus sy navolger moet wees en dat ons ook navolgers van Paulus kan wees en so van elke broeder en suster wat gehoorsaam bly aan die woord van die Here. Vader, ek bid dat U sal vertroos en versterk, omdat ons weet, hy vertroos word, versorg word, waar geen droefheid en pyn, siekte en swakheid meer is nie. En dat hierdie evangelie woord nie maar net mooi praatjies is nie, maar 'n werklikheid waarop ons ons lewens kan bou. Lei elkeen van ons, dat ons die lewe van die Here Jesus Christus sal weerspieël in offer, in gehoorsaamheid en getrouheid. En dat ons dit nie in eie krag doen nie, maar deur die Gees wat ons ook daartoe in staat stel. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.
Ek vra dan Herman om namens die familie, broer Herman Venter, die bedankings te kom doen. Geliefdes, ja, as ons na die woordjie dankie kyk, dan kan ons baie keer dit sommer net so ligtelik gebruik, dat dit net gehoor moet word. Ek en Niels het juist daarvan gepraat, om dankie te kan sê vir 'n Rosepark onkologie saal, wat baie beteken het vir paar die laaste ruk, is dit ook maar net 'n woordjie wat hulle nie vandag kan hoor nie. Maar met dit in gedagte wil ek graag juist vir jy wil kom verduidelik, om ietsie te kom vertel, want toe daar vir my gevra is om te kom dankie sê, toe dink ek maar, hoe sou pa dit kom doen het? Wat sou hy kom doen het, as pa Willem nou gestaan het om by vriende en familie te kan wees, dan kan ons nie anders as om te sien, hoe hy moet so skewe glimlaggie met die hand uit, na jou toe kom, en vir jou toe kom dankie sê, net dat jy hier is. Ongeag hoe groot die taak is wat elk van ons genoeg het op daardie dag, het allemaal gelijk behandel en het persoonlijk kom doen. Terzelfde tijd weet ons ook, hy het baie keer saam met dit, met daardie dankie, een storiekie vertel. Misschien nog intendeel nog een arm of een been getrek, wat party mense dalk makkelijk vind ek ontstel het, maar daarby ook sy liefde uitgestraal om te weet, die persoon hier voor my, kan ek vertrou. Griefdes, ja, daarom wil ons graag vandag vir elk persoonlik kom dankie sê, met dit in ons geesteshoog, hoe pa het sy kom gedoen het, of om ons 'n voorbeeld te wees. En ons weet ook, in die geval, in die omstandighede waar dit ons is, as ons ieder en elk mis, is dit nie met 'n doel nie, maar dat ons weet, die omstandighede is so 'n bietjie die mekaar, maar dan moet ons ook toch daarby sê, baie die persoonlike dank en liefde wat elk van u getoon het in ons afwesigheid, in die gebede, wat ma ondersteun het ook, wat kos aangedra het. Ja, geliefdes, daarvoor kan ons dankie sê, daarvoor wat voorlee ook te kan weet, dis hoe hy dit wou gehad het. Want ons weet, te dankie te kan sê vir ons Here Jesus Christus, ons Verlosser, om vandag hier by mekaar te kan wees, is juist daardie gawe, juist daardie gawe wat is ons uitstap vandag, om te besef, die glimlag wat op ons gesigte gesit het, as 'n ouer, as 'n man vir sy vrou, vir sy kleinkinders, vriende, 'n kind, baie dankie. Dankie Herman. Ek gaan ook aan die voorhou die afskeidsgroet soos wat daar in die blaadjie staan. Wanneer ek dit voorhou dan daarna sing ons saam gesang 249 vers 1 en 4. Ons sing dit staande en dan bly ons staan ook vir die seënbede. Ons hemelse Vader het dit so beskik dat ons pa, oupa, eggenoot en vriend deur die dood van ons weggeneem is. As gelowiges staar ons nie vas teen die dood en die graf nie. Ons troos ons in die woorde van Jesus in Johannes 11. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Kom ons staan dan, sing ons saam gesang 249 vers 1 en 4, dan bly ons staan vir die uitspreek van die seënbede.
Ek lees vir u hier die woorde van die profeet Jesaja in Jesaja 25 vers 8 en 9. Hy sal die dood vir ewig vernietig. En die Here, Here sal die trane van alle aangesigte afvee. Hy sal die smaad van sy volk van die hele aarde af wegneem, want die Here het dit gespreek. En hulle sal in die dag sê, kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Amen. Ons verrigtinge is dan hier in die kerk afgehandel. Lees word genooi saam met Tannie Leen en die kinders, kleinkinders en familie en ons susters van die gemeente om daar in die saal 'n koppie tee, koffie en verversings te gaan geniet. Ons gee vir die familie dan kans om vooruit te gaan waarop ons dan ook op hulle volg.